Goeiemôre. Ons praat vandag weer oor Jesus in Jerusalem en in die besonder wat daar gebeur het. Ons lees Johannes 5 vers 1. Hierna was daar weer 'n fees van die Jode en Jesus het daarvoor Jerusalem toe gegaan. Nou, dit is goed en wel, hy het gegaan vir die fees. Hy was daar en hy het dit gevier en dis was 'n wonderlike tyd. Maar luister wat gebeur. Ons lees Johannes 5 vers 2 tot 6. Hy, dit is Jesus, het by die skaappoort in Jerusalem gekom. Daar was 'n bad met die Hebreëse naam Bethesda. Dit het 5 pilaargange gehad waar daar baie gestremdes gelê het, blindes, krepeles en lammes. Onder hulle was daar 'n sekere man wat al 38 jaar lank siek was. Jesus het hom sien lê en het geweet dat hy al baie lank siek was. Toe vra hy hom: "Wil jy gesond word?" Die geskiedenis sê ja, hy het gesond geword omdat Jesus op hierdie dag in Jerusalem by die bad van Bethesda aangedoen het. En dit is so jammer oor wat daarna gebeur het. Hierdie man is gesond, hy het sy bed gevat en geloop. Die probleem was dat die Jode nie daarvan gehou het nie, want dit was op die Sabbat gedoen en hulle het hierdie man sterk aangeval. Maar die feit dat Jesus Bethlehem besoek het, na die skaappoort gegaan het, by Bethesda 'n man gesond gemaak het, sê vir my, hy het dit doelbewus gedoen. Hy wou vir wie ook al wys wie hy is en dat hy die mag het om genesing te bring waar niemand eintlik oor bekommerd was nie. 'n Man 38 jaar wat gelê en wag het vir hierdie dag van Jesus se besoek in Jerusalem. Wat 'n wonderlike ding het Jesus nie gedoen nie. Kom ons aanvaar dat hy vandag by jou dorp aandoen. Dat hy eers vir iemand 'n wonderwerk gaan doen. Miskien vir jouself. Vertrou op hom. Hy is dieselfde Here, Jesus van die bad van Bethesda in Jerusalem. Mooi dag.